Goed, dominee, hoe laat is het dan? En, ons het nog even zaal aan die komen. Ik zei nou net voor die mannen hier, ik zal me begin sporen maken. Dit is maar een karvatsie voor die pad. Wat zeg je mij? Wie voor dominee gezegd is hier? Ik het gewit, vriend. Geef mij iets om je broer mee gezelschap te uiteinden. Maak het een bier. Give the man a proper drink. Come on, give the parson a drink. He wants to join our company. Not so, Reverend. Cut it out, then. Dominee, als je een biertje wilt drinken, drink hem gerust. Een biertje zal nog welkom zijn. You're very popular around here, Reverend. Everybody loves a parson who condescends to drink with sinners. I believe we're all sinners, my friend. Not you, too. Sam, I told you to cut it out. Tell us, Reverend, what exactly do you believe? Kom ons loop, dominee. Typical. Take them out of the pulpit and they can't tell us what to believe. I believe for every drop of rain that falls, a flower grows. I believe that somewhere in the darkest night, a candle glows. I believe for everyone who goes astray, someone will come to show the way. I believe. Above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word. Every time I hear a newborn baby cry or touch a leaf or see the sky, as my groot boetie so sit. Dink jy aan wat dominee gesê het?
Soos jy weet, Domien sal so wonderlike pa vir my wees. Paul, dit voel asof jy vandag speciaal vir ons twee gepreek het. Nee, Padda. Hara, denk jy jou sussie sal vir ons een kopie koffie by die huis gaan skink? Ja, asjeblief, Domien. Ek bedoel, jy saam moes na Linda. Natuurlijk. Ek wens Dominie wil nou met Linda trouw. Sy is net die rechte vrou vir hom. Los Dominie se vrysake, Anna. Hy is mans genoeg. Shut up, man. Die baas, dokter. Bosman, mijn veiligheid is jouw werk. Daarom moet ik jou aangesteld. Meneer Weber, die klippe is gevaarlijk op die 17e vlak. Ik heb meer geld nodig om het veilig te maken. Toe, wat van hier aan? Overal petitie. That fault's not properly supporting, Mr. Weber. Gisteren het al wat de meisjes weggehaard loopt. En als je meisjes in je rotte trekt, dan moet je weet. Hallo, paps. Waar zal ik om krijgen? Ik heb gehoord, hij is hier bij de... Hier rechts om, mijn kind, net buiten die hekken. Hou op met jullie vliegtuigjes, het is tijd voor cricket. Dolly, ga haal die blik. Para, jy is Wiki en Peer, jy bou. Ek's in. Vandag speel ons so Springbokke kerk. Ek's reg, jy kan maar bou. Baie jammer, juffrou, maar ek... Jy sal. Die skade moet betaal, Domnie Marie. Die stel Weber, kan ek my oë glo? Waar kom jy vandaan? Wat maak jy hier? Is dit die jy deesdae groet? Hy dan vergeet om speciale manier. Handjes klap. Onthou jy? Ja, ha! Daar was er die oude karanda broon. Ha! Sy kostbare tyd met die noinkies verspeel, hulle allemaal probeer en soinkies gesteel en skielik ontwak het sy lente droop, pas op die ouwe karanda boom. Het was baie jare gelede, toe was ons verspotte stilente. En hopeloos verlief. Yes, laat ons kijken of vrouw die dominee is kies. Waar was jy ooral? Wat het van jou geword? Ek was ooral. New York, Europa, die Ooste. Ek het probeer om een sekere man uit my gestel te kry. Jy onthou moes. Ek het die liefdesteleerstelling gehad. Die finale jaar Tokkelok het my gedrop, omdat ek nie vir die kansvrou wil word nie. Jy meen jy die Tokkelok gedrop? Jy is die gereed van my. Hoe gaan het met jou, Paul? Ek bedoel, rarig. Ek is baie gelukkig in my werk. Paul, jy kan ons sien. Kijk, daar is een roodvragies voor, Dominee. Jy moet kom kuier, Paul. Beloof, anders loop ek weer achter jou aan. Linda, Estelle is terug. Estelle? Estelle Weber? Julle was ons eenmaal goeie vriende. Ons was meer as dit.
Baie meer is dit. Ek verstaan. Ek verstaan julle, ma. Ek... O, die kos brand. Hada! Kan jy om so ongeskik te wees? Dan jy nog boon op die aardappels ook laat brand. Sis, kan ek vir die manie paas sê as jy moet omtrouw? Sst! Waarvan praat jy? Jy moet dadelijk met omtrouw. Vandag by die cricket was daar vrou. Sy het vir die manie gesoen. Wat dan? Het is waar, Linda. Jy loer ons af en dan vertel jy nog skinderstories ook. Gaan dadelijk na jou kamp. Doe maar, dis nie so erg nie. Wat se paar aardappeltjies nou? Kom ou maat, Linda is nie meer vir jou kwaad. Kom ons gaan eet. Ek is nie honger nie. En om groot mense af te loer is ook nie so erg nie. Ek wil nie afloer nie, dominee. Ek wil nie graag sien of dominee dink Linda se rok is mooi. Kom jou karnalie. O para, as jy ooit weer moeilikheid het, kom praat met my. Toe daar neergezet. Wanne? Ja, daar is een koek wat aan niemand behoort nie. Hoe bedoel jy? Staan ze maar daar, het behoort aan niemand nie. Zeker. Uitgedraad, het woord aan niemand nie. Ek sê nog te stil. Waai. Sy het gekom, die Weber filmies. Jy praat as jy nie weer so van groot mens nie, hoor. Maar sy gaat jou nie kom wegvat. Jy slaat te groot vir jou skoene. Gaan doen meneer, raai skoot waar. Raai net die gewig van die koek vir 10 sê. Wat is die koek? Daar die koek. Hester, waar is die koek? Waar gaan jy? O, nergens nie, dominee. Dominee, die koek is werkelijk weg. Ek weet nie meer wat om aan te vang nie. Die lys is vol name van mense wat al betaal het. Ek weet werkelijk nie meer wat om te doen nie. Ek weet er jou gezicht aan was om Doopie soek een koek wat weg is. Die koek is weg, iemand het hom seker gesteel. Ah, hier is een koek om Doopie, vat hom, daar sy. Kom, vriende. Kom, staan nader. Hier het ek 4 lekker vet slaghenne wat om Doopie van sy plaats laat kom het. Wie maak die eerste bot? 1 rand, dominee. 1 rand het ek. 1 rand, 1 rand. 2 rand. 2 rand, 2 rand. Oei. Ah, dis ou para, jylle gaan toch nie dat para jylle uitstof nie. 2 rand van para, toe, wie sê 5 rand? Dis beter, 5 rand, 5 rand, wie sê? 200 rand. 200 rand, 200 rand, 200 rand. Ja, dominee Marie, 200 rand vir die kerkfonds. Hoor jy, vrou, 200 rand. 4 lieflike vet slaghoeners vir juffrou Weber. Die Webers dink moes hulle kan alles recht koop. Snap. Ons was om nooit goed genoeg vir haar nie, wat soek sy hier? Ons dominee. Op 1 voorwaarde, dominee. Zulte. Ons was so jonk, so vroeg daar. Die jare gaan voorbij, maar ons het trouw gebleef. Het trouw zal ons steeds blijven. Trouw gebleef, ons is trouw gebleef. Ander dingen gaan.
me blij. Een man, een vrouw, liefde, zo trouw, ik zal ons twee ooit kans kijken. En toe, wat's verkeerd met jou kar? Hou jy van my verrassing? So, jou kar mekeer niks. Moet nie van my kwaad wees nie. Dit was net so'n klein wit leentjie om jou hier by my te kry. Toe kom, sit. Vandag gaan ek jou bederf. En gaan vir ons koffie ingooi, dan gaan ek vir ons eten maak. Net soos by ons laaste baars die piknik, onthou jy nog? Toe jy ons lied gesing het. Daaronder die oude jacaranda boom, nee ons die ieren om en droom, hai, hai, juffa. Daaronder die oude jacaranda boom, hai, hai, juffa. Daar het reeds mene vroom student, hai, hai, juffa. Zij kostbare Swinkies verspiel, hallo maar probeer, het swinkies gesteel. En skielik ontwaak uit sy lentedroom, pas op van die ou jacaranda boom. So lomp. Ek wou vir jou wys dat ek soos 'n gewone vroukie vir jou ietsie kom maak. Is mos nie jy nie, my meisie. Jy het so groot geword. Ek bedoel, jy en ek lewe in verskillende wêrelde, Stef. Wat wil jy sê, Paul? Daar is nie 'n plek waar die ooste en die weste by mekaar kom. Daar is toch so 'n plek, Paul. Hier in my hart. Jy is reg gestel. Maar my eerste liefde is vir my kerk. Ek verstaan wat jy wil sê. Jy glo nie dat jou gemeente my in jou lewe en jou kerk sal aanvaar nie. Well, but I know how I'm doing it anymore.
onsigbare vrouw. Sy het vir Dominee gesoen. Jy moet dadelijk met hom trou. Sis, kan ek vir Dominee pa sê as jy met hom trou? Opara, as jy ooit weer moeilikheid het, kom praat met my. Opara, as jy ooit weer moeilikheid het, kom praat met my. Als je ooit meer moeilijk is, dan kom maar. Wat is dit? Symbool van die gemeente se gevoelens. Maar dat weggelopen. Weggelopen? Ja. Papa het dit altijd gebruikt.
Ek gaan lafhart nie. Ek het vanaand baie ernstig nagedink. Nagedink? Oor myself en oor Para en oor jou. Het is al so makkelijk. Ek en jy en Para, ons hoort by mekaar. Is het nie so nie, Linda? Ons glo altyd aan die waarheid, Paul. En vir jou sal daar altyd maar net een wees. Ek wens hoe dit kon ek wees, maar dit help nie. En Stella sê nooit vir jou. Sy sal jou gelukkig maak. Ek sal altyd weet dat jy my amper lief gehad het. Dit is genoeg. Ek vra nie meer. Het lyk of ons nooit van mekaar ontslaas raak nie. Ons sal ook nooit by mekaar uitkom nie. Wat ook al gebeur, ek sien jou altyd lief, he. Altyd. Het dit nog nooit van my gesê nie? Estelle, by my is daar geen twyfel meer. Ons liefde is sterker as als. Jy gaan my vroukie wees. My predikantsvroukie. Sal jy my skat?
Ek sal die beste predikantsvrou in die wêreld wees. Hoe kan ek anders? Ek het jou so lief. The greatest love I know is there for all to see. It greets you every morning. It's part of you and me. The love that's deep within you brings joy. Kom maar nou, para, die hele wêreld het toch nie vergaan. Dominee en Tannie Estelle gaan baie gelukkig wees. Hy moes met jou getrou. Met my? Was ook vir altyd moes orrel speel. En dink net aan al die ander lekker dinge wat mens kan speel. Soos wat? Jou mini blaar, jou torpeldeep, jou korenaar, jou sakvol goud, jou diamant. Ek is aan die brand. Jou dadelpit, jou suikerbos, jou soetpatat, jou currykos, jou lekker ding is om alles te mekaar. Hasie, hoekom is jou stad so kort? Hasie, hoekom is jou stad so kort? Hasie, hoekom is jou stad so kort? Wat dit van jou stad die vervoort? Jou bruin op sien, jou donkerkop, jou pannekoek, jou lollipop, jou toetsie toets, jou sonnestraal, jou kom ek nog haal, jou suikerriet, jou wit beskuit, jou meubelstroop, jou moskomfluit, jou jeningnes, jou vleispastei, jou wil ek nog kry. Hasie, hoekom is jou staart so kort? Hasie, hoekom is jou staart so kort? Hasie, hoekom is jou staart so kort? Wat het van jou staartjie geword? Jou spinnekop, jou akkedis, jou springkantoor, jou koue vis, jou bitterwijn, jou pritlaar, ek slaan jou in mekaar. Jou pikzwart sang, jou sierlimoen, jou heksekin, jy is een skerpioen, een krokodil en een wilde en, van jou liefde wil ek ben. Hasie, hoekom is jou staart so kort? Hasie, hoekom is jou staart so kort? Hasie, hoekom is jou staart so kort? Wat het van jou staartjie gehoord? Hé, waar is dan staartjie? Ek wens ek ons sommer nou met die gordyn begin.
Ek wil dit self doen en ek gaan dit reg kry. Eers die susters onthou. Paul, ek hoop hulle hou van my. Jy's dierbaar, hulle sal. Ooh. Kom ons berg dit gou-gou toe. Goeiemorgen, Tannie. Morgen, Linda. Dominee. Waar is die ander? Hulle het allemaal verskonings gemaakt. Ek dink, het is plein ongeskik. Het is die mevrou Bosman. Sy het hulle opgesteek om nie te kom nie. Hoe het met jou by die weeshuis gegaan? Mevrou Bosman was natuurlijk weer daar. Jy sal sien. Jy sal hulle nog allemaal oorhaal. As jy my help, altyd lief het. Natuurlijk, my skat. Paul, ek het Jenny iets namens jou beloof. Jenny? Ja, Jenny Scott. Ek het haar beloof dat jy op haar trouwe sal sing. Paul, het speciaal kom vrou. En jy het sommer gesê ek sal? Ja, kwaai man, ek het. Dan is die vergadering vandaag. Dank u, vrienden. Broeders, net een oomblik voor jullie gaan. Net een oomblik. Het is al laat. Het is oor dominee. Ons moet het dringend bespreken. Kom broers, kom sit. Het is oor die Roomse lied wat dominee in die kathedraal gesing. Ik weet nou niet, maar. Ik heb nog al iets bij van die Ave Maria gehou. Ja, dat is een mooi lied, man. Dat is een mooi lied, man. Wacht, vrienden, wacht. Meneer Bosman. Voor mij persoonlijk was muziek nog maar altijd net... Wel net muziek. Die Ave Maria is Rooms, duur en duur Rooms.
Los de dominee. Ach, nee, broer. Broer, hoe maak je dat eigenlijk als je ding op je draadloos speelt? Switch je die ding af? Orde, broers, orde. Dit is niet een grapje, niet een ernstige misstand. Als onze zeer geachte leraar zich door zijn geloof niet laat weerhouden om in een kathedraal te aanbidden, dan is er inderdaad reden tot twijfel. Ja, dominee, jouw geloof is nou in die gedrang. Ik stem 100%. Piet Bosman, nou ga je daarom te ver. Ja, laat dominee zelf zeggen. Ja, laat dominee praten. Om die Ave Maria aan de kathedraal te zingen bij je trouwen is voor mij geen geloofszaak. Staaf dit uit die Bijbel, dominee. Dat is belachelijk. Jullie komen nou zomaar net met een spel nonsens. Ja, boch. Die woord van die Heer heb ik nog nooit in twijfel getrekt, niet. Dus die toepassing daarvan wat twijfel laat ontstaan. Is de bloemenskannis wat jullie twee hier aangaan, zijn kerk hier. Broers, alsjeblieft, is een kerkraadse gadering hier niet. Jullie mijners zijn kroeg op een zaterdagmiddag. En wat is misschien fout met ons mijners? Jullie ons wel snaps. Precies. Wacht nou, broers, wacht nou. Moet niet jij mij ook nog staan stil maken? Jullie willen alweer met jullie vuisten beginnen, denk ik, steden van met jullie koppen. Ons willen jullie geleerde opinies heen. Ik zeg nou voor jullie, zolang ons dominee wil zingen, kan hij zingen totdat hij kou voor zijn is te komen. Is recht, is recht. Ik stel voor, gaat het vandaag. Ik secondeer. Orde, broers, orde. Dit is een kwestie voor die ruk. Piet Bosman, je is belachelijk. Vergeef wel, meneer Bosman. Dit is maar hulle manier om te wijzen we stem niet samen. Ons het vandaag verloor, dominee, maar dat is nog niet de eind van die story. Het is een uiterst onaangename zaak wat ik moet aanroer. En als er enig van die dames is wat niet aan die besprekings wil deelneem nie, staan het hulle vrij om die vergadering te verlaat. Ons dominee het een Roomse lied in die kathedraal gesing. En ons voel dat hij daartoe beïnvloed. Dat was niet zijn eigen besluit. Die spreekwoord sê, mens wordt aan je vrienden gekend, maar ongelukkig wordt gemeentes ook aan hulle leraars en die se gades gekend. Geachte voorzitter, u raakt daarom nou te persoonlijk. Dis sy wat vir hom aangehitsit. Ek maak beswaar. Mevrou Marie is hier in ons midden, in sy kant. Ek het reeds voorgesteld dat susters wat die vergadering me verlaat, vrij is om dit te doen. Mevrouw Marie. Ik kan niet toelaten dat zekere zusters ons pastoriemoeder op hierdie manier aanval nie. Ik wil u sterk daaraan herinneren dat u met die voorzitter vraagt. Dus de ekke trots. Nou gaan jullie te ver. Paul, hoe kan je haar zo vond? Linda, wat maken jullie met die stel? Wat heb jij verwacht? Nog voor je met haar getrouwd is, het hulle reeds klippe bij mekaar gemaakt om haar te stenig. En dis nou waarmee hulle bezig is. Maar waarom dan? Hulle sê sy het jou aangehits. Die gemeente gaan haar vernietig, Pa. Neem maar weg voordat sy seer kry. Ek het gedink alles sal regkom. Maar het wordt net erger en erger. Peter, dank je. Ik is jammer dat ik zo gegrensd zit, maar ik heb niet geweten dat het mijn zoon is. Ik en jij is bezig om die gemeente uit elkaar te scheuren. Er is maar niet een paar van hulle wat moeilijkheid maakt, Paul. Het is ernstiger als dit. Ons is die oorzaak van die moeilijkheid. Net omdat jij die Ave Maria gezongen hebt. Nee, mijn zingerij was maar net die vuurhoekie waar die kruip laat ontplof het. Stel, ik en jij zal die gemeente moed verlaten. Nee, Paul. Als het door mij is, moenie. Ik zal weer proberen. Ik beloof je. Ik zal hulle eendag oral. Ik zal. Dat is niet jij niet. Als predikant moet ik zorgen voor die liefde en vrede tussen mijn mensen.
hard as daar soms eenzaamheid. Waar ik mag blij, of waarheen ik mag gaan, waar krijg ik leiding en wie zal verstaan? Daar is soms kommer, daar is soms smart. Ik zoek naar leiding hier in mijn hart. Hier in mijn hart zoek ik naar zekerheid. Hier in mijn hart is daar een strijd. Waarheen mijn pad, of waarheen ik ook mag gaan, zal hij mij leiden. Die innerlijke hart van die mens beter als hij. Wie verstaan ons twijfel beter? Ons eenzaamheid in die uur van nabetrachting. Hij leidt ons soms langs wee van kommer en onzekerheid. Wee wat ons niet verstaan. Nie. Misschien om ons geloof te toetsen, zodat ons kan zoeken. Want hij wat zoekt, zal vinden. En nou, lieve vrienden, waar ik als nietige mens voor mijn schepper staan, moest ik een besluit nemen wat mij met groot weemoed en hartzeer vol. Als predikant moet ik zorgen voor die liefde en voor die vrede tussen mijn mensen. Om die liefde en vrede en eensgezindheid in jullie gemeente te herstellen, is het voor mij gade nodig geworden om jullie te verlaten. Achter, nee, het is niet zo. Het is zo. Baie dankie, lieve vrienden, voor al uw liefde en voor al uw vriendschap. Hallo, Padda. Zal je aanhouden om die klokken te blijven zie jij wat van mij weggaan.
kan jy dink hoe sy moet voel? Daar is altyd meer hartseer as 'n seeman weggaan. Seeman, swerm nie ver. Sakhish na yoru darling, Irene is all you for did. Ach, mein Himmel, am I pleased to see you again. Come if we kiss you. Hello, oh, Irene. Wonderful. And this is Paul, your husband you wrote me about. Irene, the Countess von Hohenlohe. How do you do? Sit down, darlings. Make yourselves comfortable. This calls for champagne. As you can see, I've given my figure to dogs. I like sauerbraten and wine better than loaves these days. But your husband is a very handsome man. And he can sing, too. Yes. He sings very well.
Let it never be said that Irina van Hohenlohe does not help singers. After all, darling, I was married to three of them. Not all at the same time, of course. Even I have my limitations. Is that correct, Herr Murray? My English is not very good. Please call me Paul. Thanks. Now let's see. Paul must meet everybody in Vienna. I'll open every door for your husband, Estelle. You will have to invite Oscar Wittgenstein, the agent. Remember him? That crazy Vic in Saint-Tropez. Remember? I'd still like to show Paul all those places. No, we can't invite Karl Böhmer. He's the editor of the Wiener Zeitung, and he hates South Africans. Please, let me help you. Your husband is a South African, no? We both are. Pity, for Paul. Then Karl is out. His son married a black girl in America. So much for the Herrenfolk. Yes, for you, darling, it'll be the biggest party Vienna has seen this season. Hoe voel jy? Baie goed. Wacht tot hulle jou hoor sing. This is Oscar. He has been talking Klatsch, gossip. In Wien, everyone gossips, but only about important people. Like Herr Paul Murray. Irina told me about you. Guten Abend, Esther. I am pleased to see you again. It's very gemütlich. So you have heard about our gemütlichkeit. We Austrians are a sad lot. We smile when we feel like crying, and we cry when we're happy. We're a Schubert starved to death, and we dump Mozart in a mass grave. Come along, Paul. If the song is good, the ball will last till the sun rises. Dem Süd, weil ich mein Land Südafrika. Warum fühle ich mich so glücklich hier und fein? Soll das die Mädel sein? Es ist gleich der Wein. Es ist die Lustigkeit in Wiener Monostrand, wie unter dem Süd reut in mein Heimatland. Mit Gesang findet Wien in mein Herz wieder Hall. Ja, ich bin der Wahlkabiner, aber fühl mich Kabiner. Komme weit aus dem Süd, weil ich mein Land Südafrika. Warum fühl ich mich so glücklich hier und fein? Soll es die Mädel sein, es ist vielleicht der Hein, es ist die Lustigkeit. Moody is the director of the State Opera House. Must hear him tomorrow. Paul is very good. Vanavond het my boerebloed sommer so warm geklop. Jy moet versigtig wees. Ek wonder wat sal hulle sê as hulle weet ek is nie net 'n Suid-Afrikaner nie, maar boonop nog 'n dominee ook. Ons gemeente is 6000 myl ver vanaan. Ek en jy in die Weense woude. Oh. Ek verlang nogal terug, weet jy. Para. Wien is al Sunny. Al die drome bewaarheid, Paul. Jou drome as 'n sanger. Ek sal my bes probeer. Paul, is dit wonderlik nie? Wiene bly altyd dieselfde, net die mense verander. Audisie in die Weense Staatsopera is meer as wat ek ooit kon droom. Ek hoop net ek vergeet my woorde nie. Herr Rudi is 'n baie besige en belangrike man. Ja, ek weet, maar dit werk op 'n mens se senuwees. Ek meen, 'n mens is 'n bol senuwees voor jy begin.
Herr Murray. Good morning, Herr Rooney. Well, Murray, I must apologize for the delay. Please, sit. Thank you, Herr Murray. I will let you know. Madame? He likes you, Paul. He likes you very much. You must sign here immediately. But... You must trust me. I am your agent from now on. Without me, you can't have all this. 20,000 a year, with extras for recordings and television. Rudy must have first option on anything operatic for 5 years. What more do you want? But this says you get 50% of everything I earn. That's right, Paul. But I will also make you big. Show a little more gemütlichkeit, my friend. Not 50%. And my influence? No play, no pay, my friend. It is a system. You were a parson before you came to singing, not so? Why don't you return to the cloth? That's none of your business. If you wish to continue your career as a singer, everything about you will become my business. Hello, Frau Murray. Dankeschön. Oscar! Irina's party. It is best if Paul comes alone. You see... Rudy is a strange man. For him, it is a business rather than a social occasion, if you understand. It's very important to Paul. Yes. Wie is it? Oscar says Irina is a party is ter ere van Rudy. And it's verkieslik that you alleen gaan. It's a good bezigheid. And Rudy gaan jou a sangrol aanbied. Ek kan ons nie sonder jou gaan nie, my skat. Asseblief, Paul, gaan jy alleen. Is ter wille van ons en jou sang. Oh, je moet gaan aantrekken. Good evening, Irina. I expected a party. Am I too early?
No, Paul. You are my only guest. I thought it was time for us to have a little talk. Just you and I. Champagne, we must celebrate your success. One day you will sing for me alone. No, thank you. Nine. Here, let me take your coat. There are things you don't know about me. That is why you are here, Paul. So that we can get to know each other better. So there, let's relax. You've done a lot for me, Irina. You should have heard Rudy today. He was on top of the world about your voice. Such success. When you took that top note, he said, Verkauft's mein Gewand, ich fahr in Himmel. It is an old saying among Viennese people. Sell my clothes, it says, I am going to heaven. And you, Paul, you are just like a little boy. But I like it. Oscar will guide your career and make you famous. But if the newspapers find out you are South African, you will be stoned to death in the Ringstrasse. Karl Böhm of the Wiener Zeitung is also a dangerous man, and he is a friend of Oscar. If you do not sign with Oscar, you will never sing again in Europe. All the doors will be closed. Then I don't sing. Come and sit with me. I thank you for what you've done, and I appreciate it, but... But what? I'm not so sure. I'm not a singer. I'm a minister of the church. A minister? Interesting. I have never known a minister before. Does it make you any different from other men? Irina, please. I have helped you, but I can also destroy you. I'm sorry, Irina, but there's nothing left to say. I think I'd better go. Good night. Hello, Oscar. He wants a partate from me. Call Carl. Tell him his newspaper can go ahead. Da hat schon mancher brave Mann ein Schweizerpaar gezeigt, was er vertragen kann. Schon wieder morgen ging er an, und später am Abend kam er nach Hause. So schön ist die Woche bei Haus. Hallo, Oscar. If you signed with me, this would not have happened. Your singing career, if you ever had one, it's over, Paul. Is this Irina's work? If you had shown her more gemütlichkeit, it would have helped. She's very important. I have a taxi waiting for you outside. Go away for a month, anywhere. Then when you get back, contact me again, if you sign. Get out of Vienna. They don't want you here. Oh, maybe the newspapers would like a student riot, too. Get out of Vienna! Get out! Children, children, where do you...
come true. It's been so long since I have dreamed. Mind if I come? Trying to locate your husband all over Vienna for weeks. Not Oscar, not Irina, not nobody knows where have you been. Where have you been? Come to Vienna at once. We'll talk. Yeah, at once. At once. That newspaper story meant nothing. Nothing. Vienna likes only good voices. Where they come from. I want Oscar Wittgenstein. I don't care where you find him. I want him in my office immediately. How can you leave Vienna without telling me? No address, no telephone number, nothing. I will give you a contract myself. Irina and Oscar can go and look elsewhere. You will be seen by millions on Eurovision. It is a 5-year contract with the opera. The money is good, and there will be no swine like Oscar to command half. Danke schön. Take it home with you, read it over tonight. Telephone me when you are ready to sign. You'll hear from me soon. Congratulations. Well, well, look what's crawled out of the cheese. Oscar, I want to talk to you. Forgive me. I must be left alone with him. I don't want you to hear my language. Guten Tag. Let us die, voice da, and you may never, a cool the erste Mal, a Christmas lief, na kann das hier die da, in mal beleve, das ist so wunderlich, a Christmas lief. Die dag is onder zorgen, wat ik kan en wat ik ook kan of nee. Waarom zal ik denken morgen, dan is de dag voorbij. Dat is die mooiste dag in heel mijn leven. Dat is die mooiste dag voor jou en mij. Waar ik blij, waar ik in ga, zal gelukkig altijd meer gaan. Want vandaag is dan het vreugde. Voor jou en voor mij, dan kan het hier die dag in Babel leven. Dat is zo wonderlijk, dat is verliefd.
waar ik blij, waar ik heen ga. Zo gelukkig al dit meegaan. Want mijn dagen dan het vreugde voor jou en voor mij. Waarom zal ik denken zorgen, dat ik liever wacht het morgen. Want mijn dagen dan het blijdschap voor jou en voor mij. Dit is die mooiste dag in heel mijn leven. Ik voel die eerste maal, ik is verliefd. Dan kan het hier die dag eenmaal beleven. Dit is zo wonderlijk, ik is verliefd. In die dag is alle zorgen. Waar ik ook al blij, waarom zal ik de kamoren, dan is het al voorbij. En hier mijn leven, dit is de mooiste dag voor jou. Level, we are all trapped. Hello, hello, we are all trapped. Hey, Haji, you saw Duke? Yeah.
Congratulations, Frau Murray. Your husband can now demand any price. After tonight, all Europe will be at his feet. Thanks, Rudy. Paul's first cable. Congratulations will come in from everywhere. Millions of people saw him on television tonight. London, Paris, Amsterdam, Rome, even Moscow. What's wrong? Something wrong? It's a cablegram from home. I must go to Paul immediately. Estelle. Yes, Rudy? It's bad news, huh? Don't tell Paul tonight. Let him enjoy his moment of triumph to the full. Tell him tomorrow. But I must give him this. It's for your husband's own sake. Thanks, Rudy. He's a cobble from butter. Why is it for you? Well, this is dear McCall. Do you mind if I'm following me into this fast as you? Come as a belief, Trachtel, Mimi. Ain't any style. I'm a little in order. Lifter? Pada. I'm a little in order. I'm a little in order. Je moest dadelijk gestrand met die telegram gegeven. Moet niet van mij kwaad bezig, Paul. Ik wou die avond niet voor jou bederven. Ik is niet meer aan de predikant, maar er is nog mijn mensen. Ik is jammer, Paul. Ik heb het voor jou gedaan. Een doepie en Alfred, dat ik aan allemaal vastgekeerd is. Ik moet huis toe gaan, Estelle. Wil je teruggaan? Nou? Het is niet een kwestie van wil, nee. Ik moet. En Rudy zal het moet verstaan. Maar je hebt een contract, Paul. Mijn mensen is vastgekeerd, Estelle. Laat mij nodig, ik moet teruggaan. Je gaat terugkomen, Paul. Je gaat niet daar blij, nee. What is wrong? You are a star. You are successful. This is your check. Take a look at it. The television people pay even more than the opera house. You are going to be rich very soon. I want you to keep this money, Rudy. I must go home. Home? Well, your contract can't keep you here. And when you come back again, we will sing again. Yes. You understand? I don't. But I have never understood an artist. If you must go, you must go. He will be back, Rudy. I'm staying in Vienna. Kom je niet samen? Nee, Paul. Het is glad niet nodig, niet voor een week of twee, nee. Ik zie je kleedkamer bij die opera huis aan die kant toe. The best reviews I've had in years. Don't worry, Liebchen. He'll come back. They're all the same. Once they have tasted success, they always come back. Announcing the departure of South African Airways to Las Palmas and Johannesburg. Will all passengers enjoy the... Thank you.
Hey, toch. Als ik langer daaronder gebleven, dan... Hey, vrouw Bessie, mag maar eens blij om jullie te zien. Je laat zeker allemaal hierboven net zo hard gebeurd zoals ons daaronder, hè? Wij zijn hier met blijde armen, o mijn ziel, dat rijkes hof. Zal zo lang ik lief bleef samen, vrolijk bij ons in lof. Hoe is het doen, meester? Terug. Ik heb geweerd weer gaan terugkomen. Ik heb geweerd. Waar is dan die stel? Hier in mijn hart is daar onzekerheid. Hier in mijn hart is daar soms eenzaamheid. Waar ik mag blijven of waarheen ik mag gaan, waar krijg ik leiding en wie zal verstaan? Daar is soms kommer, daar is soms smart. Ik zoek naar leiding hier in mijn hart. Hier in mijn hart is daar een strijd. Waarheen mijn pad, of waarheen ik ook mag gaan, zal hij mij leiden. Hey.